Vanoggend is boodskap gaan oor die wegraping. En terwijl ons die lied sing, Then Sings My Soul, toe lê die Here het op my hart en hy sê ek moet kyk na sy kinders wat hier sit en na die mense sit wat verlore gaan. Ja, hier onder ons. Omdat hulle nie waarheid ken nie. En ek kon nie. Ek het hierdie gesê, ek kan nie, want as ek aan daai dag moet dink, daai dag as die Here kom, en hier is van ons wat nie reg is nie, ek kan nie, toe seker ek kan nie. En daai dag as het gebeur, wanneer die Here kom, om sy kinders te kom haal, jy weet, ons moet voorbereid wees, ons moet reg wees, ons kan nie in een godsdienstigheid die Here dien, ons kan nie sê, maar ons staan op, en ons is sy diensknegte, maar ons doen nie wat hy sê nie, amen. Ons kan het nie doen nie, ons kan nie kom kerk toe, en ons sê, maar dit is ons ticket, dit is ons kaartjie, want ons was by die kerk. Ons kan nie sê, maar ons betaal ons tiende, en dis ons ticket, ons is aangesluit by die kerk nie. Ons kan nie, dit is nie hoe ons in die hemel gaan kom nie. As ons nie lewe, soos daardie vyf diensmaagde, jy weet, jy ken die gelykenis van die 10 diensmaagde, waar die 5 wyses het hulle lampe vol gemaak met olie. Sê gou vir my, wat is die olie? Heilige Gees. Sê Heilige Gees. Nou sê gou vir my, die 5 wat hulle volgemaak het met die Heilige Gees, is u bewus dat hulle gevul was met die Heilige Gees? Is u bewus dat hulle gevul was omdat hulle 'n taak gehad het? Is u bewus dat daardie taak wat hulle gehad het, was om vir die Here diensknegte te wees? As u nie gevul is met die Heilige Gees, om diensknegte Amen. Van God te wees nie, is u as kerk in die moeilikheid. Amen. Want die oordeel begin by die kerk. Amen. Die oordeel begin by die kerk. Ons is die eerste wat geoordeel gaan word. As Jesus kom, is ons die eerste. My liewe broer en suster, as ons nie reg is nie, as u net 'n datum en 'n dag het, wat u hart vir die Here gegee het, en u staan stil, en u beweeg nie, dan kom daar 'n groot teleurstelling vir u, die dag as die Here Jesus, as hy kom en daai wolke skeur oop, daar gaan 'n groot teleurstelling wees, daar gaan 'n geween, daar gaan 'n geknars wees, daar gaan 'n regtige teleurstelling wees, van wat u nog nooit besef het nie, en u gaan in die kerk gesit het en gaan sê, Here, maar ek het dan gesit in die kerk, ek was daar, ek het op 'n stadium, het ek my hart gegee vir u, maar die Here gaan sê, gaan weg van my af, ek ken jou nie. U sien, u moet verstaan, dat die kerk, daar is spesiaal, die Here het spesiaal, het hy gegaan, en hy het op sy gesit, 'n era vir die kerk, hy het spesiaal, het hy met sy volk, het hy gesê, hy sit sy volk nou, op sy vir 'n rukkie, sodat daar 'n era geskep word vir die kerk, het u dit geweet? Het u geweet, dat die Israeliete, die Jode, dat hulle aan die slaap gemaak is, hulle is gestuur, 'n gees, wat hulle aan die slaap maak, hulle harte was gedeeltelik verhard gewees, so dat die ere van die kerk, kan bestaan, en dat het tot volheid kan kom, en dat die heidene, dis ons, dat ons tot die volheid kan inkom, of die volheid van die heidene kan inkom. Nou het u geweet, dat daai era is nou besig om toe te maak. Het jy geweet dat die kerk era maak toe? Het jy geweet dat as jy Heilige Gees nie gevul is, en dat jy nie in krag beweeg daar buite, en dat jy nie diensbaar is in sy koninkryk nie, het jy geweet dat jy as kerk gaan geoordeel word, nou jy die oordeel begin by die huis van die Here, het jy dit geweet? Amen. Jy weet, die godsdienstige gesit, hier by die kerk gaan nie help nie, en ek pleit by jy, ek smeek jy, het gaan nie help nie. Het gaan nie help dat jy hier sit en sê, maar ek is godsdienstig. Het gaan nie help dat jy hier sit en sê, maar ek het my datum, wat ek my hart vir die Here gegee het. En jy sê, ja, dit was my 1973, of wat ook al die datum was.
Dit gaan nie help, jy gee daai data vir die Here nie, dit gaan niks help nie. Wanneer jy nie krag dadelik in die Here werk en die Heilige Gees jy gevul het, want in ander woorde, wanneer jy lampie nie vol is, wanneer jy een van die maagde is wat net inkom leeg en sit by die kerk en weer uitgaan en jy is nie vol, jy is nie kragdadig daar buite besig nie. As dit nie is nie, dan is jy as kerk in die moeilikheid. Amen. Groot moeilikheid. So groot dat ek kan nie, vanoggend toe die Here vir my sê draai om en kyk, ek kan nie. Ek kan nie. Want daar is groot moeilikheid as jy nie verstaan dat jy die lampe moet volmaak, dat jy moet uitgaan en jy moet beweeg. Jy moet beweeg daar buite. Die kerk moet beweeg. Ons het een opdrag gekry. Ons het een opdrag gekry. Wat was daai opdrag? Gaan uit en gemaak disippels. Ons het een opdrag gekry. Die Here gaan eis gehoorsaamheid. Hy eis gehoorsaamheid. Hy eis dit van sy kerk. Wat het met Moses gebeur? Moses, jy moet my verskoon vandag. Moses, hy is nie die beloofde land binnen nie. Hy is nie. Hoekom is hy nie die beloofde land binnen nie? Want hy was nie gehoorsaam. Amen. Hy was nie gehoorsaam. Hy het nie geluister nie. Jy kan nie bekostig. Jy kan nie bekostig dat jy nie die beloofde land binnen gaan nie. Jy kan het nie bekostig nie. Jy moet gehoorsaam bly. En jy moet volhard tot die einde toe. En jy moet jy vul met die Heilige Gees, sodat jy kragdadig daar buite kan werk en nie met 'n godsdienstige gees net kan sit en sê ek het 'n kerk en ek het 'n datum. Dit gaan nie help nie. Dit gaan nie help nie. Ek sê weer my verskoon vandag. Ek was nie bewus wat ek bewoog gaan raak. Die wegraping vir die kinders van die Here is dit 'n opgewonde tyd. Dis 'n tyd waarby ons kan sien wat is aan die kom. En daar is in ons, is daar in ons harte, is daar soos 'n môrester. Wie van julle ken 'n môrester? Is soos 'n môrester wat opkom, né? Hy kondig eindig aan die dag wat gaan kom. Dis net voor die dag kom, is daar 'n môrester wat in ons harte opkom. En ek kan nie sê dat die kinders van die Here wat sien wat besig is om te gebeur, wat sien hoe dat die wêreld kom en hoe hy soos 'n seepkat kom en hy besig is om al sy kloue oral in te kry, sê die kinders van die Here, maar hierdie is die tyd. Hierdie is die tyd waarvan die Here gepraat het. En dan kom 'n môre ster kom in ons harte op van opgewondenheid, want ons weet ons verlosser is naby. Ons weet die tyd is naby. Maar weet die wat dit nie weet nie. En asseblief elke kind van die Here, wees nou aktief. Jy weet wat as 'n gelykenis in die woord wat vertel, ek het hier op die einde, maar kan toch nou maar lees van Lukas 12, 40 tot 44, wat sê, julle moet dan ook gereed wees, omdat die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Toe sê Petrus vir hom, Here, vertel u hierdie gelykenis vir ons of ook vir almal? En die Here antwoord, wie is dan die getroue en verstandige bestuurder? Jy sien, hier is ons weer by die verstandige maagde, nie die onverstandige maagde. Amen. So wie is die verstandige bestuurder? Wat die Heer oor sy diensvolk sal aanstel om hulle rantsoen op tyd te gee. Gelukkig is daar die dienskneg vir wie sy Heer, as hy kom, so besig sal vind. Gelukkig is jy, dat as jy een van die verstandiges wat in krag opereer met die Heilige Gees, gelukkig is jy, wanneer die Here Jesus Christus weerkom en hy jou so besig vind. Amen. My liewe broer en suster, ek praat vandag pad langs. Want daar is nie meer tyd om 'n sugarcoating hier op te gee. Daar is nie meer tyd om dit nou mooi te laat klink nie. Want dit is 'n uitroep nou. Waarlik, ek sê vir julle, hy sal hom oor al sy besittings aanstel, daarin met wie hy hom besig vind. Nou ons praat oor die wegraping, en wanneer ons van die wegraping praat, dan praat ons van die eindtye,
of die einde van tyd. Daar is een gedeelte in Openbaring 10 vers 5 en 6 wat sê, ek lees het vir julle voor. Johannes sê, en die engel wat op die see land gestaan het, het sy hand naar die hemel opgehef en hy het gesweer by hom wat tot in alle ewigheid lewe, wat in hemel en aarde geskape het en alles wat daarin woon, het hy gesweer dat daar geen tyd meer sal wees nie. Jy sien, in hierdie lewe van ons is daar tyd. En ek het besef, met hierdie voorbereiding, hoe min tyd daar is. Glo my, die tyd hardloop soos, ek weet nie of jy dit opmerk nie. Dit is vir my, ek kan deesdae amper nie net sê, môre. Dit voel amper as ek sê, môre is die tyd weg, dan is dit weer vanavond. Dit is net asof die tyd, dit vlieg. Iemand sê, eendag sê hy, ja, jy weet, 1 miljoen jaar, jy kan vir iemand sê, 1 miljoen jaar is 1 miljoen jaar, maar weet jy wat, dit hang af hoe vinnig die 1 miljoen jaar geskiet. Tyd is nie in ons beheer nie. Jy weet, selfs die Here verduidelik tyd, en hy sê, hy verduidelik ons begrip van tyd, in 2 Petrus 3 vers 8 sê hy, een dag is vir die Here soos 1000 jaar, en 1000 jaar is soos 1 dag. Met andere woorde, hy kan, die Here kan letterlik 1000 jaar in 1 dag laat gebeur. Wat hy tyd so kan, vinnig kan laat afskiet. So tyd is, die Here is in beheer van tyd, dit weet ons, maar tyd gaan vergaan, dit gaan weg. Wanneer die Here Jesus kom, dan is daar nie meer tyd nie. Dan is ons in 'n ons is in 'n nuwe realiteit waar tyd nie bestaan nie. Ons ken nou tyd, en vir ons is tyd waarby ons verouder, ons word oud, ouderdom soos die tyd aanstap, begin ons plooie kry en al daai dinge gebeur. Maar sodra die Here kom in ons sterflike liggame, word ons sterflik gemaak, dan gaan ons in 'n nuwe era in waarby tyd speel glad nie meer 'n rol nie. Daar is nie meer iets soos tyd nie. So tyd vergaan, dis die eindtyd. Ons praat van die eindtyd, die wegraping. En het gaan oor die eindtye, of dan die einde van tyd. Nou, die wegraping, die woord wegraping, komt het ergens in die Bybel voor, in ons Afrikaanse vertaling? Nee, ons gaan nie die woord wegraping daar kry nie. Maar is dieselfde, soos as ek vir jy gaan vraag, kry jy die woord drie eenheid, die specifieke woord drie eenheid, dan gaan jy dit ook nie kry nie. Maar beteken dit dat daar nie 'n drie eenheid is nie? Nee, daar is 'n drie eenheid, daar word op verskeie plekke, gaan lees maar daar in Efesiërs 1 en 1 Petrus 1 vers 2, gaan lees jy en as jy sien, daar is duidelike drie eenheid, God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en hulle is 'n eenheid. Net so is daar 'n wegraping, al is die Afrikaanse woord wegraping nie daar nie. Die begrippe vir wegraping is all over die Nuwe Testament. Amen. Toe ek gaan voorberei het, toe was ek was eintlik verbaas, eintlik geskok om te sien hoe baie die Here praat oor die wegraping. Die hele Nuwe Testament deur praat hy van die wegraping. Ons kan nie eendag sê dat ons nie geweet het dat daar nie wegraping gaan wees nie. As jy so sê, dan beteken dat jy het nog nooit die woord gaan ondersoek en gaan lees en gaan kyk nie. Dan het jy maar hier en daar een stukkie gevat. Want dit is vol. As ons in die Nuwe Testament gaan kyk, weet, omdat ons nou nie die woord wegraping, weet, jy kan nie gaan soek vir die woord wegraping nie, maar daar word in die Nuwe Testament, word daar verskeie kere in opskrifte, word daar gepraat van die koms van die Seun van die Mens, van die wederkoms. In al die evangelies word daar van gepraat. Al die evangelieboeke word daar gepraat van die wederkoms en die koms van die Here. Recht nie. Daar word gepraat daarvan in Korintiërs, in Handelinge, in Openbaring, in 1 Tessalonisense. Recht deur in Petrus, oralste lees ons van die wederkoms, die wegraping. Daar is net een wegraping, daar is net een keer wat die Here kom om sy kinders te kom haal wanneer hy kom op die wolke. Daar is net een keer wanneer dit gebeur. En dit is wanneer hy die oordeel gaan vel oor sy kerk, waarvoor hy spesiaal 'n era op sy gesit het, en vir Israel met 'n gees gestuur het wat hulle laat sluimer het, en waar hulle harte gedeeltelik verhard het, en hy nou die kerk die kans gegee. Broer en suster, sê gou vir my, ek dink meeste van julle het al gelees die Ou Testament, en meeste van julle weet van Israel wat in ballingskap
geplaas is. En dit was omdat hulle ongehoorsaam is. Nou sê gou vir my, onse Here God, toe hy hulle in ballingskap geplaas het, was hy, dink julle hy was streng? As jy kyk wat gebeur het met Israel, dink jy hy was streng? As jy kyk hoe dat hy dit uitgevoer het met hulle, wat hy gedoen het, amen, hoe hy hulle versprei het oor alle nasies, hoe dat hy die Here, hele Jerusalem plat geslaan het, laat nie een klip op die ander een bly staan nie, sê gou vir my, dink julle God is streng? Ja. Ek dink beslis so. Ek dink beslis is hy streng. Amen. Ek dink beslis gaan hy kom en hy gaan elke een verantwoordelik hou vir elke woord wat uit jou mond gaan. Amen. Hy gaan elke een verantwoordelik hou van wat jy gedoen het volgens die woord wat hy gevra het vir sy kerk. Hy die kerk era het hy vir ons op sy gesit en dis nou aan die verbygaan is aan die toemaak. En hy gaan streng wees met sy kerk. Moenie dink dit was iets wat met Israel gebeur het nie. En o, God is nou, is dit 'n anderste God. Dis nou 'n God van liefde. Dis 'n God van liefde wat ons net lief het. En wie, watter God, dis mos wat hulle vra daar buite, watter God van liefde sal sy kinders met vuur bestraf? Watter God van liefde sal sy kinders hel toe stuur? Wie sal dit doen? Watter God sal dit doen? My liewe broer en suster, gaan lees maar net, wat het met Israel gebeur, toe hulle nie geluister het vir die Here. Hy was bitter streng, en hy het by elke woord, het hy gehou. Amen. Hy het hulle nie ontsien vir een iets nie. Inteendeel, wat hy gemaak het, is hy het in die era, wat van Israel, van die Jode, het hy gekom en hy het gesê, hy gaan nou, gaan hy eers stop met Israel. Hy gaan weer aangaan. Die selle oordeel wat hy oor hulle gestrek het, gaan hy nog klaar maak. Ons allemaal lees daarvan, dis nog op pad. Maar hy het vir 'n tyd lang, het hy dit nou gestop, en hy het gesê, hy bring sluimerende gees oor Israel, hy maak hulle harte verhard gedeeltelik, so dat die kerk era tot stand kan kom. Maar broer en sister, glo my, dat die oordeel begin by die huis van die Here, dis ons. Jy kan nie sê, wanneer die Here Jesus kom, dan sê maar, ek was in die kerk, en ek het my hart gegee, daar het vir die Here, Here, ek is ook die kerk, Here gaan sê, ja, jy is die kerk, maar ek gaan jy oordeel nou, ek gaan jou nou oordeel, jy weet jy hoe gaan hy oordeel, die Bybel is net soos hy vol is, van die wederkoms, is hy vol van hoe hy gaan oordeel, oor die kinders van die Here, weet, die Here het in baie gelykenisse gaan praat. Kom, ek gee vir u 'n paar gelykenisse waar die kerk geoordeel gaan word. En ons kom nou verder by die wegraping. Maar dis vir my bitter belangrik dat die kerk sal verstaan dat daar kom 'n tyd wanneer ons geoordeel is nou. Jy weet, as ons gaan lees Matteus 25, daar vanaf vers 14 tot 30, dan lees ons van die talente. Nou ek gaan net vers 30 lees, die einde, maar jy allemaal ken die verhaal van die talente, ja. Waar elkeen het een talent ontvang, party het 5, party het 2 ontvang, en jy gaan daarmee gaan jy werk, jy gaan werk vir die Here, hy geef jou die talent om vir hom te werk, en dan, wanneer jy vir hom gaan werk, as jy een talent ontvang het, en jy die talent begrawe, jy is in dienst van hom, jy is in die kerk, jy is in dienst van hom, maar jy doen daarmee absoluut niks, raai wat sê, hy sê, daar in vers 30, sê hy, en werp die nuttelose diensknecht uit in die buitenste duisternis, daar sal een geween wees en een geknes van tanden. Daar is nog een verhaal, of nog een gelykenis, die gelykenis van die onkruid, dit kan jy lees van in Matteus 13, waar die saaier het goeie saad gesaai, en toe daar in die nacht het die dief gekom en hy het onkruid bygesaai. En toe sê hulle, my Heer, sal ons die onkruid gaan uittrek, toe hulle sien het kom op. Toe sê die Heer, nee, julle kan dit nie doen nie, want julle kan nie sien wie is onkruid en wie nie. Julle gaan die onkruid en die goeie saad saam uittrek. Toe sê hy, wacht tot aan die einde, wanneer die oes kom, dat ons kan sien wie dra vrug en wie nie. En aan die wat nie vrug het nie, sal ons vat en een kant saam bid en ons sal in die vuur werk. Gaan lees maar daar, Matteus 13. Lukas 13 vers 7 praat het van die
van die Heer wat na sy tuin hier kom, hy gaan en hy stap na 'n vyeboom toe en hy wil gaan kyk of die vyeboom vrug het. Mm. En die vyeboom het nie vrug nie. En hy sê vir die tuinier, ek gaan vir 3 jaar weg en dan kom ek terug. En as ek terugkom en ek vind nie 'n vrug aan hierdie vyeboom, kap hom uit. Hoekom sal hy nog die vrug in die grond onvrugbaar maak? Jy sien, en daar sê die Here Jesus self, sê hy in Johannes 15 vers 2, sê elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. Amen. Met ander woorde, 'n loot in hom. Here Jesus, ek het my datum, ek het my tyd, wat ek my hart vir u gegee het, is 'n loot in hom. Here sê, daar kom 'n tyd, as die loot nie vrug dra nie in my, dan gooi ek hom uit. Amen. Dan gooi ek hom uit. Hy sê, elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat hy meer vrug kan dra. Kan jy verstaan met wie praat die Here Jesus met die tyd wat hy uitgesit het, die era van die kerk? Met wie praat hy as hy sê, elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem my weg? Van wie praat hy? Praat hy van die goddelose daar buite? Hy praat van die wat in hom is, wat nie vrug dra nie. Amen. Ek moet verstaan dat jy as kerk kan nie eendag sê, ek het my datum en my tyd nie, as jy nie vrug dra nie. Die 5 maagde, daar is die wyses en die onwyse maagde. Die 5 maagde wat gevul was met die Heilige Gees, wat in krag beweeg hier daar buite, en die boodskap van die Here Jesus, die evangelie, uitgedra het, wat die koninkryk gaan verkondig het. Hulle is die wyse maagde. Ek kan nie bekostig om nie een van hulle te wees nie. Dis baie sterk op my hart. En vandag se boodskap is eintlik die waarskuwing aan die kerk. Jy weet, as ons die tema gaan lees, en ek gaan nou so 'n bietjie agterste voor, maar dis maar hoe die Here nou lei. As jy die tema gaan lees, en die hoofteks wat Lukas 21 vers 34 tot 36 is, wat ek nie op die radio kon gelees het vanoggend môre nie, was nie tyd nie. Dan lees dit nou, dan kan almal op die podcast luister. Die hoofteks gaan Lukas 21 vers 34 tot 36, maak die woord goed daar oop. Dit sê daar, maar pas op vir julleself dat julle harte nie miskien beswaar word deur swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe, en die dag julle nie skielik oorval nie, want soos 'n struik sal hy kom oor almal wat op die hele aarde woon. Waak dan en bid altyd deur sodat julle waardig geag mag word. Wat is daai waardig? Daai waardig is dat julle 'n heilige lewe lei. Dis wanneer julle waardig is, en wanneer julle beweeg in krag daar buite. Wanneer, wat sê Paulus? Paulus sê, hy sê daar in Korintiërs, ek gaan kom na die gemeentes toe, nie om te hoor wat se woorde julle spreek oor God nie, maar ek kom om te kyk wat se krag in julle is. Ek wil kyk of die krag in julle opereer. My broer en suster, maak seker dat julle word gevul met die Heilige Gees en dat julle in krag beweeg daar buite. Dat julle een van die 5 maagde is wat se olie, lampies vol olie is, wat gevul is met die Heilige Gees, en julle beweeg in krag. Amen. Jy weet, wanneer ons by mekaar kom, dan vertel ons vir mekaar waar ons beweeg het laas week, en waar ons kragdadig die Here gehelp het en saamgewerk het, en hoe dat ons mense gelei het na die Here toe, hoe ons in sy koninkryk werk. Jy kan nie dit miskyk nie. Broer en suster, as jy dit mis gaan kyk en sê, nee, dit is vir 'n pastoor daai, ek wil nie vir 'n pastoor gaan swat nie. Dit is nie vir 'n pastoor. Amen. Jy sien, die woord is baie duidelik. Die woord sê, dat wanneer hy gaan kom, sal wees wanneer die evangelie verkondig is aan die hele wêreld. Maak gou gou oop daar in Matteus 25 of 24. Gaan gou daar in Matteus 24. Matteus 24. Kyk gou gou daar, Matteus 24 vers 14.
En hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom. Jy sien, ek het gesê daar's 'n tyd wat uitgesit word vir die kerk. Daar's 'n tyd waar God met Israel nie verder handel nie. Maar hy gesê het, hy maak hulle nou verhardde harte. Hy bring 'n slaapgees oor hulle en hy het die era van die kerk uitgesit sodat ons kan uitgaan en ons kan gaan verkondig die evangelie aan alle nasies. Nou u wil weet wanneer kom Jesus weer? Hy sê duidelik hier en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies en dan sal die einde kom. Nou as u nie besig is om deel te dra, vrug te dra aan hierdie laaste opdrag wat vir ons gegee is, dan wanneer die wegraping plaasvind, sê ek weer, gaan u een van die mees teleurgestelde mense wees op hierdie aarde. Kom ons praat weer oor die wegraping. Ek het gesê die wegraping, die woord wegraping, dit kom nie in die Bybel voor nie, of dit kom nie in die Afrikaanse. Daar is tog vertalings wat van 'n rapture, van die Engelse vertaling praat van 'n rapture, dit is wel daar, maar in ons Afrikaanse Bybel kry jy nou nie die woord wegraping nie. Maar dit beteken nie dat daar nie een is nie. Soos ek gesê, dit is in die hele Nuwe Testament. Nou, vir die wat wel, ons gaan dit nie elke teks lees nie, maar vir die wat wel wil agterna gaan lees, as julle in die hele Nuwe Testament wil gaan lees van die wegraping waar die woorde gebruik word, die wederkoms van die Here of die koms van die seun van die mens, gaan lees dit daar in Matteus 24, gaan lees dit daar in Markus 13, gaan lees dit daar in Lukas 21, Johannes 16, 1 Tessalonisense 4 en in 1 Korintiërs 15 en Openbaring 2. Kan jy gaan lees? Daar praat dit oralste, praat dit van die koms van die Here. Inteendeel, dit maak dit so duidelik vir ons. Dit sê vir ons wat gaan vooraf gebeur voor die koms van die Here. En dan sê dit vir ons die koms van die Here, wat gaan kom, hoe hy gaan kom. En dan praat dit van die groot verdrukking. En dan praat dit van die Here wat gaan kom om die nasies te oordeel. U sien, die Here oordeel die ongelowiges. Hy oordeel die kerk en hy oordeel Israel. Die kerk, die oordeel van die kerk begin by die huis van die Here. Israel is al mee besig en hy het nou gestop vir 'n rukkie. En dan is daar die oordeel oor die nasies wat kom. Dit is die tweede koms wat ons van praat, waar dit gaan oor praat van Armageddon, waar Jesus gaan kom op sy wit perd. Amen. En waar hy gaan kom om die nasies te oordeel. En waar hy gaan kom om die anti-christ en die valse profeet te oordeel. Amen. Dit is daai tyd wanneer hy op sy wit perd kom. En raai wat? Raai wie kom saam met hom op sy wit perd? Leermagte en die heiliges. Amen. Wie's die heiliges? Kinders van die Here. Dis die kinders van die Here. Raai waar is die kinders van die Here wanneer daar die tweede oordeel plaasvind? Ons is by hom, want hy het ons kom haal op die wolke. Amen. Jy sien, wat staan in Handelinge? Handelinge, toe staan die disippels, toe kyk hulle so op, toe die Here opgevaar het, toe kyk hulle so op, en hulle staar daar na die wolke, en daar kom twee manne in wit klere, en hulle sê, wat staar julle na die wolke? Want net soos julle die Jesus van julle sien opgaan het, so sal julle hom sien afkom in die wolke. Yes, amen. Hy kom in die wolke. Lees maar in al daai nuwe vertalings wat ek nou gesê het, hy kom op die wolke, kom hy, en hy kom ons tegemoet. Ons gaan nou lees in 1 Tessalonisense 4, waar dit baie meer duidelik beskryf word. Maar dit word beskryf van hy kom op die wolke, hy kom ons haal op die wolke. En ons gaan hom tegemoet in die wolke. En die tweede oordeel, wanneer hy die nasies en wanneer hy die valse profete kom oordeel, dis dan, wanneer ons saam met hom kom op wit perde, het die gemeente daar gaan perde wees. Wie van julle glo nie, daar is perde in die hemel nie? Daar is, ek gaan jy ry. Amen. Ja, en dan kom ons saam met hom, en hy kom oorlog voer, met die swaard van sy mond kom hy oorlog voer. Amen. Teen die valse profete, en teen die antichrist, en teen die nasies. Hoekom teen die nasies? Hy kom oorlog voer teen die nasies, want hulle staan op teen Israel. Yes. Hy kom oorlog voer teen die nasies, want hulle is besig om sy grond te verdeel, wat God aan Israel gegee. Amen.
En hulle is bezig om allemaal samen te spannen tegen Israël. Maar de Heere Jesus sê, ek kom om oorlog tegen hulle te maken. En dit is die tweede komst. Dit is niet die wederkomst, nie die wederkomst of die wegraping nie. Die wegraping is voor die kerk. En die hele Nieuwe Testament is geskryf voor die kerk. Die waarskuwing van hoe ons moet leven. Gaan lees maar die hele is Hebreeus, gaan lees Korintiërs, gaan lees Galatiërs. Hoe ons moet leven. Voor die kerk, dis voor die kerk geskryf. Dis in die Nieuwe Testament word daar geskryf van dat die wederkomst gaan plaasvinden, die komst van die Seun van die mens, dis voor die kerk, in elke gedeelte wat jy lees, van die komst van die mens, van die wederkomst in die Nieuwe Testament, lees jy, hy kom op die wolken. Hy het gestaan en die Galdeërs het opgekyk naar die hemel, toe sê die twee engele van hom, wat staan julle? Hy gaan net soos julle nou kyk, gaan hy weer kom op die wolken. Hy kom haal ons op die wolken om saam met hom te gaan, dit is die eerste komst. Amen. Nou, jy sien, die wegraping lees ons van in 1 Thessalonicense, maar ons gaan nog nie daar kom, hou nog so 'n bietjie vas. Ek wil net nog verder bevestig, dat die Here het vir ons profetiese woord gegee. Ek praat nie van profesie, wat iemand oor iemand spreek en sê dat dit en dit gaan met jou gebeur en die Heere leed op haar hart en hy sê vir iemand iets wat oor sê. Ek praat van woordprofesie. Met andere woorde, dit staan vas. Niemand kan het verander nie. Dis in die skrif, dis woordprofesie. En daar is menigte profesie wat gegee is oor die komst van die Heere. En dis vas, dit staan vas. En weet julle wat? Daai profesie wat gegee is, is gegee vir ons, om vir ons een lamp te wees, om te skyn in die donker. Dis om een lamp te wees vir ons voete, om te skyn in die donker, zodat ons kan sien, hoe ons moet wandel, en waar ons moet wandel. Nog te meer, 2 Petrus 1, vanaf vers 19 tot 21, praat van daai profesie wat vir ons een lamp is, maar nog meer, staan daar geskrywe, dat totdat die dag aanbreek, en die môre ster opgaan in julle harte, terwyl julle vir al dit moet weet, dat geen profesie van die skrif een saak van eie uitleg is nie, en geen profesie is ooit deur die wil van een mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe. Jy sien, Moses stel het ook anders, en ek noem dit, want daar is sekere dinge, wat ek weet, mense kom, weet, daar is ons baie slim mense daar buiten, slim mense wat kom met vraag. Weet, sodra jy begin praat van die wegraping, en sodra daar is slim mense, wat sê, ja, maar kom ons praat nou eers so 'n bietjie, en hulle kom met hulle geleerdheid, en ek het nie probleem met geleerdheid nie, maar ek het 'n probleem, wanneer die geleerdheid jou so vol gemaakt het, dat jy nie meer Godse stem hoor. Dat het gaan oor jou geleerdheid, het gaan oor jou arrogantie, het gaan oor jou ergens, jy is dan so Satan wat die Heere jou weerstaan. En jy praat, eindelijk praat jy net een klomp nonsens. Met jou, al is dit vir 42 jaar, al het jy hoe lang geswat, en gaan leer. Jy weet, die Heere sê daar, gaan lees in 1 Korintiërs sê, hy gee dit vir sy kinders, vir die ongeleerdes, vir die onwyses, gee dit. Daarom, hierdie wat ek lees, is dat die uitleg word gegee deur die Heilige Gees gedryf. Amen. 'N uitleg van profesie, die woord, baie mense ook openbaring, wil hulle gaan uitlê. As jy nie dit uitgelê kry deur die Heilige Gees nie, broer en suster, geen woord van 'n man, geen uitleg of geen wil van 'n man, gaan dit vir jou uitlê nie. Dit sal nooit uitgelê word nie. Amen. Dis die Heilige Gees wat dit uitlê. Maar jy weet, baie mense wil weet, wat bedoel openbaring, wanneer ons kom, wie is die dier, wie is hierdie, wie is die vrou wat naar die woestijn toe vlieg, wie is die vlug, wie is dit, wie is dat, wie is, allemaal wil weet, maar weet jy wat, ek het 'n vraag, die woord gee vir ons profesie,
Hy gee vir ons openbaringe. Wanneer u aan die eerste openbaring wat die woord vir ons gegee het, nog nie gehoorsaam is. Met ander woorde, die eerste openbaring is dat wanneer ons die evangelie gaan verkondig aan al die nasies, dan gaan die, dan kom die seun van die mens, dan sal Jesus kom. As u nog nie aan daardie gehoorsaam is, hoe moet God vir u enige ander openbaring gee? Hoe kan u verwag dat u moet die hele openbaring moet u kan verstaan en een uitleg daarvan, die Heilige Gees moet het vir u gee, maar u wil nie gaan werk in die land nie. U wil weet wat aangaan, maar u wil nie doen wat die Here sê nie. Weet u wat? U sal geen uitleg kry nie. U sal hardloop na mense toe. U sal gaan luister na hierdie prediker en daai prediker en daai prediker en het sal als, hoe sê dit, gibberish. U sal so die mekaar word, want weet u, daar is een gees daar buiten, hulle noem hom Hermes. Amen. Hermes, hy is een God wat hardloop tussen al die goede en hy maak jou die mekaar. Hy dra vir jou verkeerde boodskap uit. En daar word natuurlijk een vak geleer as jy gaan leer om nou baie slim te word in die woord. En jy wil het nie dier die Heilige Gees ontvang nie, maar jy wil het ondervang dier onderwijs waar jy na universiteit of een college toe gaan. En jy wil geleer word dier daar, dier een systeem wat opgestel is dier mense wat God nie vereer nie. Daai systeem wat opgestel is, die wortel daarvan is een antichrist. En jy gaan en jy gaan leer dier daai systeem, dan leer jy dier een vak van Hermes wat vir jou totaal die mekaar gemaakt. En dan kan jy die woord nie verstaan nie. Want die woord sê dat die uitleg gaan nie kom dier mense. Mense kan jou nie leer nie. Of jou eie wil kan jou leer nie. Maar het is een saak van die Heilige Gees wat vir jou dit uitleg. So broer en sister, moet nie gaan soek na openbaringe en uitlegde, wanneer jy aan die eerste openbaring van God nog nie gehoorsaam was nie. Want God gaan dit nie vir jy gee nie. Maar jy gaan sien wanneer jy in die land begin werk, raai wat, sodra jy in die land begin werk, dan werk God saam. Amen. Sodra God saam begin werk, dan begin jy wonderwerke sien. En sodra jy wonderwerke begin sien, en jy begin in die woord vaardig raak, en jy begin vir mense die woord gee, raai wat, God geef jy nog een uitleg. Amen. Hy werk saam. Jy met eens lees enige gedeelte en sê, maar nou besef ek wat hier staan. Want die Heilige Gees is die een wat die uitleg drywe. Amen. Nie mens nie. So ek noem dit net as een stelling, want ons gaan kom, en ek weet daar is partij wat al baie vraag het, maar weet voordat jy kom met jou vraag, my vraag, heel eerste is, sê gauw vir my, waar staan jy ten opzichte van die eerste opdracht van God? Waar staan jy? En as jy vir my kan sê waar jy staan, en jy kan vir my sê dat jy is besig om te wandel in die Here, en jy kan vir my van die kragdadelike werke vertel wat die Here in jou lewe doen, en hoe dat mense tot bekering kom, dan weet ek, soos Paulus sê, wanneer ek na jou toe kom, en ek kom nie om die wysheid van woorde te sien nie, maar ek kom om die krag van God te sien, dan weet ek, as ek die krag van God sien, hier werk God, en dan weet ek, hier kan een mens, hier kan jy wel, kan jy die uitleg, en ek hoef het nie vir jou te gee nie, want die Heilige Gees gaan het vir jou gee. Amen. Ons moet op die weg laat omkom. Jy weet, Moses het een ding gesê daar, baie waar beginsel in Deuteronomium 29 vers 29. Hy sê, die verborgen dinge is vir die Here onse God. Maar die geopenbaarde dinge is vir ons en ons kinders tot in ewigheid. Hoor jy? Daar is verborgen dinge. Baie mense vraag vir my, gaan ons deur die verdrukking, voor die verdrukking of na die verdrukking, wanneer kom die Here Jesus Christus, vraag hulle vir my, ek weet nie. Ek weet nie, maar weet jy wat? Die komst van die Here staan so dat tot die Here Jesus weet nie wanneer die komst van die Here is, Jesus is nie. Weet jy, wie weet? Die Vader alleen weet. God die Vader weet wanneer die komst is. Nou, hoe sal ek nou vir jou sê, man, hy kom in hierdie tyd, dit is nie, gaan nie die, ons gaan nie die verdrukking deurmaak, of hoe sal ek nou vir jou sê, nee, in die middel is precies, so'n 3,5, dis daar, dan gaan ons. Of hoor jy nie, ons gaan deur, hoe sal ek het waag om vir jou dit te sê, ek gaan dit nie waag nie, want tot Jesus gaan hy vir jou kan sê, wanneer hy kom, want God die Vader alleen weet. So moet nie gaan probeer, en precies die tyd te bepaal, want weet jy wat, dit gaan eindelijk, daaroor, mense wil die tyd bepaal, wat hulle wil bepaal, wanneer sal hulle in die land inklim.
Dis hoekom hulle die tyd wil hê. God gaan nie vir jou daai tyd gee nie. Jy kan maar gaan luister en daar's mense wat sê hulle is kenners om vir jou te sê presies wanneer die Here gaan kom, presies watter tyd hy gaan kom, presies wanneer die verdrukking gaan kom, presies wanneer die verbond gesluit word, dan gaan dit gebeur. Jy kan maar gaan luister, daar's mense wat vir jou presies gaan sê, hulle weet presies wanneer die Here kom. Maar weet jy wat? Dan is daar ander mense. As jy nou net weggaan, dan gaan jy na volgende geleerde wat daar uit die universiteit kom, dan sê nee, dit is nie so nie. En hy gee vir jou weer 'n hele ander lering. Weet jy wat? Die Heilige Gees nommer 1, hy lê dit uit. En nommer 2, die Here kom wanneer ons besig is om sy werk te verkondig. En weet die mense wat nie besig is met sy werk wanneer hy kom. So, onthou, Moses het ook gesê, daar is verborgen dinge wat ons nie hoef te weet nie. En daar is dinge wat ons weet. Nou ons weet, ons moet die evangelie verkondig, maar ons doen het nie. So ons moet het gaan doen. Amen. Ek self, toe ek hier voorbereid het, moes ek regtig letterlik die Heilige Gees smeek om my uitleg te gee. Want ek self het gaan luister na wat sê hierdie bekende en wat sê daardie bekende. Oor is daar 'n wegraping of is daar nie 'n wegraping nie. En ek was naderhand so die mekaar, dat ek het op my aangesig neergevang en sê, Here, ek smeek u, help my. En die Here het, daar was my eie vrou, wat die Here wakker gemaakt het, en sy moes 3 keer vir my kom bid, en sy moes my tot hande opgelê het, en sy moes tot van die vals lerings wat ek gekyk het, moes sy bestraf het, omdat het my die mekaar gemaakt het. So, broer en sister, nader die Heilige Gees, nader die regte bron, wanneer jy in die woord begin kyk. Nader die regte bron, moenie nader geleerde mense nie. Ek vra jy mooi, hulle gaan julle die mekaar. Amen. Hulle sal nader die Heilige Gees om vir jy dit uit te lê. Dan wil ek nou nog so 3 stellings maak en dan gaan ons gou lees na hierdie 3 stellings lees ons dan van die wegraping. Maar die 3 stellings wat ek net wil maak is dat in die laaste tyd, Openbaring 22, die heel laaste boek in die Bybel, sê die Here Jesus self, hy sê, daar in vers 11 sê, wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen. Wie vuil is, laat hom nog vuiler word. En laat die regverdige nog regverdiger word, en laat die heilige nog heiliger word. En kyk, ek kom gauw, en my loon is by my, om elkeen te vergeld, soos sy werk sal wees. Hy praat daar weer met sy kerk. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte van die stad. Jy sien, die Here self praat. En hy sê, ek kom gauw, en hy sê, in die laaste dag gaan dinge begin vuiler en slechter en weer onregverdig word. Nou, is dit besig om te gebeur? Dit is. Is dit besig om teen 'n geweldige graad erger te word? Ja. Ek het in my lewe nog nie gesien dat dit so erg. Dit word verskriklik. Jy kan nie glo hoe erg word het nie. Hulle steel nou so dat hulle moet met hierdie ramp, wat nou vir Natal gebeur het, moes hulle 'n taak span, soos 'n taak mag aanstel, om die geld dop te hou, dat het nie gesteel word, die wat behulp, met die hulpfonds, bewerk is, of daar gegee is vir die mens om hulle te help. Hulle moet 'n spesiale taak span, net om die geld dop te hou, want hulle kan het nie net in die rekening plaas, en verwag die mense gaan het gebruik daarvoor nie. Die ongeregtigheid, en die slechtigheid is so erg, dat jy kan het nie glo nie, jy kan nie glo wat jy hoor nie, hulle steel nie miljoene meer nie, hulle steel triljoene, jy weet, ek sê altyd, in die verlede, kyk, die Bybel sê, niemand is regverdig, nee, as niemand, ons allemaal het sonde, nou in die verlede, jy weet, het hulle gesteel op, die regerings, hulle het gesteel, maar hulle het so gesteel, hulle kry geld, om 10 brug te bou, dan gaan bou hulle 9, dan steel die 9e brug. Nee. Maar vir
dag steel hulle, hulle geef hulle geld om 10 brug te bou. Dan bou hulle nie een nie. Hulle bou nie een nie, al die geld is weg. Rechtak, dit is so erg. Jy kan het nie glo nie, die ongerechtigheid het vertrippel. Dit is verskriklik. So, dit is wat die Here van praat, wanneer hy openbaring vir ons sê. Die wat vuil is, sal vuiler word. Die ongerechtigheid sal meer word. En groter word. Die tweede stelling wat ek wil maak, en ek dink ons het daar oor gepraat, so ek sal net vlugtig noem, en dit is dat die kerk sy era nou tot die einde kom. Dit kom tot die einde. Jy weet, hoe weet ons dit? Gaan kyk maar, of die kerk vol is. Gaan kyk maar, of die mense kerk toe gaan. Ek kry WhatsApp gister van iemand wat sê, hy skryf nou kamer gebrief vir sy pa, wat nou oorleer is. Hy sê, pa, jy sal nie weet wat nou aangaan. Hy sê, 10 uur op Sondag, is die apteke voller as die kerke. Nou gaan kyk maar, ry maar Dischem toe nou, gaan kyk jy wat gaan by Dischem aan. Dit lyk of daar een verskriklike prediking aan die gang is. Mense het hulle geloof verruil, dat hulle geloof, hulle gaan nou nie meer na die Here toe, vir enige kwaal en siekte nie. Hulle hoor nou dokter toe. Hulle hoor nou dokter toe. Dis die probleem van vandag. Daar is die, die Here sê, sal ek nog geloof vind as ek op die aarde kom? Is daar nog mense wat in my glo? Is daar nog mense wat glo ek kan genees? Amen. Amen. Jy sien, allemaal hardklop nou na geneesheere in Pharmakia hardklop hulle. En hulle glo, dit sal vir ons geneesing bring. Jy weet, as iemand net weet, as iemand net weet, dat daar die mense wat daar die pille maak, weet die alles nie. As iemand net weet, dat dit wat die drink, as iemand net weet, dat hoeveel ander skade maak dit? As iemand net weet in wat sy toestande dit die plaas, dan sou jy die Here eerste geraad het. Amen. Dan sou jy heel eerste gegaan het na God en hy sou gesê, Here genees my. En dan sou jy geglo het dat hy is die geneesheer. Amen. Maar jy sien die wêreld wat so kom met sy seka kloue en allemaal nou intrek, is besig om allemaal weg te trek uit die kerke uit, laat hulle glo in die wereldse systeem wat op pad is. Amen. Moet nie daar verval nie. Moet nie hardklop soente nie. Moet nie gaan en dan soos daar die koning, is het koning Asa, wat aan sy voete oorlede is, omdat hy die geneesheere geraadpleeg het en nie vir God nie. Amen. Moet nie dit doen nie. Gaan raadpleeg God. Lê op jou aangesig voor God. Smeek vir God, dat hy jou help. As jy moet, dan vas jy. Dan vas jy. Ek weet van mense wat vir 40 dae gevas het vir kanker en het was totaal genees. Amen. Jy sien, hulle het hulle geloof in God geplaas en gesê, ons gaan nie na geneesheere toe. Jy sien, die wêreld sê nie, ons as geneesheere, die medici, ons weet alles, kom na ons toe. Ons is nou in daardie era waar jy jou geloof verruil of vir die wereld, of jy bly vaststaan in die geloof. Maar dan die ander stel, ek wil vir jy lees dat die vooraf gebeurtenisse, wat gaan gebeur voordat Jesus ons kom haal met die weg raak, is dit ok? Kan ek gou vir jy lees wat gaan vooraf gebeur? Want in dit wat ek gaan lees, maar ek wil nie nou die stelling nou maak nie, gaan ek julle vraag vraag, want dan gaan in die harte, gaan jy self kan oordeel waar jy staan, ten opsigte van die vrede met God. Jy gaan het self kan doen. So ek wil hê, jy moet gou die boeke, die Bybels oopmaak, en lees ons gou Lukas 21, vanaf vers 25 tot 28. Lukas 21, vanaf vers 25 tot 28. En soos ons dit lees, wil ek, jy moet jy hart onderzoek. Onderzoek wat in die hart aangaan, wanneer ons dit lees. Onderzoek hoe jy voel as jy hierdie dinge lees. Want het gaan vir jy aanduiding wees, of jy in die moeilikheid is, of nie. Of jy deel is van die maagde, wat sy lampies gevul is, of nie.
Kom ons lees gauw. Lukas 21 vers 25 tot 28. En daar, en hier is nou net voordat die wegraping plaasvind, ne, gaan die volgende gebeur. En daar sal tekens wees aan die son en die maan en sterre. En op die aarde benauwdheid van nasies en hulle radeloosheid. Ja, jy kan kyk wat gaan op die TV aan. Jy kan sien hulle is allemaal radeloos. Radeloos. Die nasies is totaal in oproer teenoor mekaar. Wanneer die see en branders dreun en mense se harte beswyk van vrees en 'n verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Jy sien daar's by mense hierdie verwagting, hier's iets besig om te gebeur. Hier's een of ander klou wat oor ons probeer beheer vat. Hier's 'n verwagting, hier's iets wat oor die wêreld besig is om te kom. Want die kragte van die hemele sal geskud word. Jy sien daar gaan iets gebeur. Die hemele gaan geskud word. Die kragte gaan geskud word. En dan sal hulle die seun van die mens sien kom in 'n wolk met groot krag en heerlikheid. En as hierdie dinge begin gebeur, kyk dan na bo en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing naby is. Jy sien die derde stelling wat ek wil maak. As u in vrede staan met God, dan kom daar by u 'n môrester in u hart op, wat 'n opgewondenheid in u hart aankondig dat die Here Jesus is regtig amper hier. Want al hierdie gebeure is besig om plaas te vind. En die wegraping het nie tyd nodig nie. Die wegraping kan enige tyd, dit kan nou gebeur. En dan kom by u opgewondenheid. Of, daar kom by u 'n bietjie van 'n benoudheid. Daar kom 'n bietjie van, ek weet nie so mooi nie. Nou as dit so is, my vriend, my broer en suster, maak werk. Maak werk met werk daarvan. Want het is uiters belangrik, dat wanneer ons praat oor die eindtye, dat u sal weet, dis 'n tyd waarby ons gehaal kom word en ons om tegemoet gaan in die wolke, om saam met hom terug te kom, wanneer hy oorlog voer teen die nasies en teen die valse profete, teen die antichrist, en waar daarna ons gaan heers saam met hom vir 1000 jaar. Amen. Vir 1000 jaar gaan ons daarna saam met hom heers. En dit lees ons ook in Openbaring. Ek kan dit nou nie vinnig raakvat nie, maar as ek reg onthou is dit Openbaring 20. Openbaring 20 kan julle gaan lees, dan staan daar, dat ons gaan direct na, wanneer die tweede koms van die Here plaasgevind het, en ons saam met hom gekom het, en hy die nasies oordeel, dan gaan ons saam met hom regeer vir 1000 jaar. U sien, baie mense soek vir Jesus Christus in hulle lewe, vir nou, vir hierdie wêreldse tyd. Ek wil Jesus Christus in my lewe hê, want ek wil hê, my bankrekening moet vol wees. Ek soek Jesus Christus in my lewe, want ek wil hê dat dit moet baie goed gaan met my hier op die aarde. En ek wil 'n kommerlose en ek wil 'n baie gemaklike lewe hier op die aarde en daarom wil ek vir Jesus Christus in my lewe hê. Jy weet, dit word nêrens in die Bybel verkondig nie. Ek weet nie waar daai evangelie vandaan kom nie. Dit is nie so verkondig nie. Amen. Jy weet, gaan kyk maar net wat het met die disippels, elke liewe een van die disippels gebeur. Amen. Elke een van die disippels, en hy sê, maak disippels van my, maak disippels van alle nasies. Wat het met die disippels gebeur? Toe hulle werklik, die disippels wat werklik die Here Jesus gevolg het, en werklik hom verkondig, wat het met hulle gebeur? Hulle is vervolg. Amen. Hulle is vervolg. My broer en suster, wanneer u werklik opstaan, en u begin praat, dat u staan vir Jesus Christus, gaan u vervolg word. Amen. En weet jy wat? Die eerste wat u gaan vervolg is u familielede. Yes. Gaan probeer dit. As u nog nie gearbei het in die land en u nog nie besig is, raak besig in die eie familie en begin die woord van God verkondig en begin ernstig vir hulle die waarheid verkondig. Yes. En kyk hoe dat hulle teen jou gaan draai. Amen. En hulle gaan jou vervolg. En daai vervolging sal erger raak. Gaan probeer dit by die werk. Gaan probeer dit by die werk. Jy sommer môre sonder 'n job. Want dit is polities nie korrek om van Jesus Christus te praat nie. Is polities verkeerd.
Maar je weet wat? Ons voel nie die vervolging nie, en die Satan is even blij. Want ons het dormant, stagnant, ons het gaan stilstaan. Maar je weet wat? Als u stilstaan, wil ik je vandaag sê, beweeg je eindelijk achteruit. Gerechtigheid is een weg waarin jy wandel wat jy beweeg. Amen. Jy kan nie stilstaan in gerechtigheid nie. As jy stilstaan, weet jy wat? As jy stilstaan, dan is jy bezig om te backslide. Wanneer jy nie meer uitdra en verkondig daar waar jy is, of het jou werk, of het by jou familie is, wanneer jy sê nie, maar hier, een mens doen het nie hier nie. Is politisch nie correct om het hier te doen nie. Jy weet wat? Dink jy dat die politieke wereld daar buiten gee enigszins enig iets om oor gevoelens. Maar ons gee om oor die politici se gevoelens. Want politisch is het nie correct om nou van Jesus te praten. Jy weet, is een probleem. Die Heere sê dat hy gaan sy gesig wegdraai van daar mense. As jy nie kan nou in kracht beweeg en kan voluit proklameer en Jesus Christus kan verkondig by jou werk, by jou huis, by jou huisgenote, by jou familie, en jy voel dat het is politisch nie correct, of ons gaan bykie iemand offend, weet jy wat, jy loop een probleem, dat is wat God van jy verwacht. Ons moet bold wees, al hoe jy bold kan wees, moet ek bysê, al manier, daar is net een manier, en dit is, broer Jan, as jy gevul word met die Heilige Geest. Amen. Jy kan nie bold op 'n ander manier wees nie. As jy bold wil wees in jou godsdienstigheid, en jy dink ek gaan nou bold wees, weet jy wat? Jy gaan pak kry, soos die seuns van Skefa. Jy gaan pak kry, jy gaan die oorlog verloor. Jy kan nie bold wees in jou godsdienstigheid nie. Jy moet bold wees in Jesus Christus, wanneer die Heilige Geest oor jou kom, en wanneer hy jou vaardig maak, en wanneer jy in sy krag beweeg, dan kan jy bold wees, en dan kan jy proklameer. Dit maak nie saak of die minister voor jou staan nie, dan kan jy God en Jesus Christus proklameer. Amen. Maar jy sien, ons wil nie bold raak nie, ons wil eindelijk nie gevul word met die Heilige Geest nie, want ons weet wat dit beteken. Dit beteken, dat ons het een lewe wat toegewijd word aan die Here Jesus Christus. Ons het een lewe wat nie meer ons lewe is nie. Ons het een lewe waar ons nie meer hier op die aarde by mekaar maak nie. Waar ons nie meer vir ons groot mansions en kastele bou nie, maar ons begin nou aan een koninkryk werk van die hiernamaals. Amen. Jy sien, dit is die verskil. Dit is hoekom mense dit nie wil doen, en ek persoonlik weet, dis hoekom dit nie so is nie, want ek persoonlik is een van die mense wat gesê, nee, ek wil nie. Ek persoonlik het gesê, nee, die Here Jesus het al lank al vir my, al in my matriekjare gesê, kom werk, gaan uit, en ek het regtig letterlik het ek gesê, nee, ek gaan dit nie doen. En halleluja, het nie gekom aan die tyd, toe ek so wederstrewig was. Want, nou, lees ek en sien, eindelijk hoe dwaas ek was. Nou sien ek eindelijk, as hy gekom het, in die tyd, waar ek gesê het, ek gaan nie, weet jy, dan was ek verlore. Dan was ek, Amen. In die kerk era tyd, wat uitgesit was vir ons, het ek nie gedoen wat God gevra het. Amen. En ek sal gaan staan voor hom en sê, Here, ek het niks, ek het niks op te wys nie, ek het leë hande. Ek gaan nie met leë hande kan ingaan, broer en suster. Ek sal nie kan nie. As ek nie vrug dra nie, as ek nie vrug dra, ek is 'n loot in Jesus Christus wat nie vrug dra nie, dan pluk hy my af en hy gooi my in die vuur. Matteus 24 beskryf ook die tye vooraf. Ek wil toch hê, dat u moet net vir u ook self nota maak. Ek gou sien wat ek lees op. Maak het vir jouself 'n nota, dat die tye wat voorafgaande gaan wees, voordat die wegraping plaasvind, kan u van gaan lees in Lukas 21, vanaf vers 8 tot 19, ne? Ek gaan dit nou nie alles lees nie, maar ons kan een van hulle nou gou gou lees. Broer Jan, wil jy nie vir ons oopmaak daarby, kom ons sê sommer Lukas 21 vers 8 tot 19.
Die ander ene is Matteus 24 vanaf vers 4 tot 14. Dis die vooraf gebeurtenisse wat gaan plaasvind. En dan ook Markus 13 vanaf vers 7 tot 13. En dan ook in Johannes 16 vers 33. Maar kom ons lees, broer, wil jy vir ons lees daai stuk? As jy omgee, lees gou vir ons daai stuk. Is Lukas 21 vers 8 tot 9. Hierdie is die voorafgaande gebeurtenis voordat die Here Jesus gaan kom. En hy antwoord: Pas op dat julle nie mislei word nie. Want baie sal onder my naam kom en sê: Dit is ek. En die tyd is naby. Gaan dan nie agter hulle aan nie. En wanneer julle hoor van oorlog en opstande, moenie skrik nie. Want die dinge moet eers plaasvind, maar dit is nie dadelijk die einde nie. Toe sê hy vir hulle: Die een nasie sal teen die ander opstaan en die een koninkryk teen die ander. En daar sal groot aardbewings op verskillende plekke wees en hongersnode en pestsiektes. En daar sal verskriklike dinge en groot tekens in die hemel kom. Maar voor al hierdie dinge sal hulle die hande aan julle slaan en julle vervolg en oorlewer in sinagoges en gevangenisse en julle voor konings en gouverneurs bring ter wille van my naam. Dit sal vir julle uitloop op 'n getuienis. Neem julle dan in julle harte voor om nie vooraf oor julle verdediging te dink nie, want ek sal aan julle woorde en wysheid gee wat julle teestanders nie sal kan teespreek of weerstaan nie. Maar julle sal oorgelewer word ook deur die ouers en broers en bloedverwante en vriende, en hulle sal van julle doodmaak, en julle sal gehaat wees deur almal ter wille van my naam, en geen haar van julle hoof sal ooit verlore gaan nie. Deur julle volharding moet julle jou lewe in besit kry. Amen. Dankie, broer. Daai is die evangelie. Jy sien, wanneer jy uitgaan gaan en begin verkondig, gaan jy vervolg word. Jy sien, maar die Heilige Gees sal jy lei. Hy gaan die bol maak, hy sal vir jy die woorde gee, hy gaan vir jy die krag gee. Jy weet, daar gaan selfs tye kom dat van ons dalk martelare kan word. Ja. Weet, jy sê, nee, maar dit kan nie gebeur. Wanneer ek 'n Christen is, dit is hierdie tyd gaan nie. Jy weet, wat het met die disippels gebeur? Die disippels van die Here Jesus, wat het met hulle gebeur? Wat gebeur vandag in China en Rusland? Daar's hoeveel Christene, ek kyk nou na 'n video waar hulle, ek dink is in Sirië, waar hulle die Christene laat oplaan en hulle voor die voet net so in die kop doodskiet. Nou, jy sal sê, nee, maar ons het beskaafd geword. Broer en sister, jy verstaan nie wie in beheer is van hierdie wêreld nie. Amen. Jy verstaan nie dat hierdie een wêreldorde is van daardie mense. Yes. En laat hulle Christus haat. Amen. Van die begin af haat hulle Christus. Ek luister nou die dag, luister ek na hierdie, ek weet nie wat sy naam is nie, maar hy is die direkteur van hierdie Schwab. Lukkie mos hierdie Schwab. Was Klaus Schwab. Nou is een van die rykste manne, wat een van die ouens is wat die wêreld beheer, saam met 'n paar van sy Illuminati manne. Nou daai sal ek maar sê, die direkteur van Schwab, hy sê ons is verby die tyd waar elkeen sy eie wil het. Dis is 'n toespraak wat hy gee vir al die elite mense wat opgeneem is, dis vry vir almal om te kyk. Hy sê ons is verby die tyd waar daar 'n vrye wil is vir almal. Dit is nie meer daar nie. Hy sê die tyd waar daar in 'n kammige gooitjie geglo word bo die hemele is verby. Daar is nie. Ons beheer die wêreld. Ons create deur Microsoft. Is ons die mense wat nou deur clouds te skep beheer, en ons is nou besig om beheer te kry van mense reg onder hulle vel. Amen. Is ons nou besig om mense te beheer. Jy kan gaan luister, dit is op Google, kan jy gaan luister, dit is 'n toespraak wat hierdie man gee, en sê, dis hoe ons regeer. Hy sê die tyd
om een God te dien, hy drijft die spot eindelijk met die Here Jesus. U sien, wat u nie besef nie, is daarie wat u sien, die gewelddadige optredes wat u sien, sien u daar ver, maar u besef nie dat het hier by u is. Dit is dis besig om in een volgende moment oor te neem en ons in een systeem in te dwing waarby u sal moet kies of u vir daardie systeem gaan of u gaan om daardie systeem voor te val. U weet, dit kos een knoppie wat hulle hoef te druk, dan is hier die hele ekonomiese stelsel, is hy weg, is hy gone. En hulle skakel het oor in 'n elektroniese stelsel, yes, waarby jy glad nie met jou 10 rand of 5 rand niks sal regkry. En dan kom die woorde van Openbaring kom tot stand wat sê dat jy nie sal kan koop en verkoop nie. Sommige oornag gebeur het. U sien, u sal moet begin om u voor te berei en u reg te maak dat as u verdrukking ondergaan. Hoeveel kerke, ek weet van pastore, wat toegesluit is in Pretoria, Johannesburg, al klaar in Suid-Afrika, omdat hulle gedurende lockdown probeer het om die boodskap uit te preek vir mense. Hulle is tronk toe, klaar, hier in Suid-Afrika. Klaar gebeur. Hulle is nou besig om die wetgewings te verander. Nou, soos ons praat, wat hulle die wetgewing wil verander, sodat hulle kan besluit wanneer hulle vir wie wil toesluit. Vir enige rede wat hulle kan eindig. En hulle bewerkstellig daar die mag deur farmakia, deur die medische industrie. Yes. Gee hulle kan mag die reg om volle beheer oor jou hele liggaam te vat. En jy het geen sê meer nie. U dink dit is ver, dit is hier. My broer en suster, hier is een oproep aan elke kind van God. U weet, betree nou die winge en begin werk nou. Amen. Sodat u besig gevind mag word wanneer Jesus daai wolk oopmaak en ons kom haal. Betree nou daai wêreld. Yes. Jy sien, as u dit nie nou gaan doen nie, as u vir my sê dat u wag vir 'n beter tyd, die tyd om dit te gaan betree gaan al moeiliker raak. Dink maar net wanneer hulle met hulle wetgewings kom en hulle sê nee, daar mag glad nie meer byeenkomste soos hierdie gehou word nie. Ons verbied dit en elke ou wat ons vind wat dit doen, sluit ons toe en ons gooi in die tronk. Wil u dan dit betree? Wil u dan in die land kom werk? Daar is nie 'n beter tyd as nou nie. Amen. Daar is nie 'n beter tyd om nou in die land te werk van die Here Jesus Christus. Oké, okay, ons moet seker kom by die wegraping, broer. Okay, kom ons lees 1 Tessalonisense 4 vanaf vers 15 tot 18. Gee vir ons 'n presiese beskrywing van daardie dag. Dit gee vir ons 'n presiese, akkurate beskrywing van daardie dag wanneer ons weggeraap word. Julle almal daar. 1 Tessalonisense 4 vanaf vers 15 tot 18. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met 'n stem van 'n aartsengel en met 'n geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle in 'n wolk weggevoer word die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar met hierdie woorde. Amen. Nou, u sien die woordjie weggevoer. Nou, weggevoer in Grieks, in die Griekse Bybel is dit harpazo. Jy spreek het so uit, nee, bro, harpazo, harpazo, ok, repto en harpazo. Nou, dis die Griekse woord. Nou, hoekom ek na die Griekse woord net gaan, is ons Afrikaanse Bybel praat van wegraping, en baie mense sê, ja, maar daar is nie so iets as 'n wegraping. Maar nou, kom ons gaan net na die Griekse vertaling. Nou, daai woord, weggevoer, wat ons hier lees, wat sê ons gaan in die wolke weggevoer word,
Als jij daar woord gaan kijken in Grieks, dit betekent harpazio, dan gaan kijk jij in die Griekse Bijbel, gaan kijken op verschillende plekken waar daar harpazio gebruikt wordt. En dan vind je in Johannes 10, vers 28 en 29, praat het wat sê, dat niemand hulle uit die hand van die Vader zal ruk nie. Hulle praat van die kinders, nee, van die Here. Hy sê, niemand zal uit die hand van die Vader ruk. Daai ruk in Griekse Bijbel praat van harpazio. Dan ga je naar Matteus 13 vers 19. Daar praat het van die bose, wat die saad uit iemand zijn hart zal roof. Daai roof in die Griekse Bijbel is harpazio. Dan ga je naar 2 Korintiërs 12 vers 2 en 4, waar Paulus sê, hy weggeruk was tot in de derde hemel. Daai weggeruk in die Griekse Bijbel praat van harpazio. Dan ga je naar Handelingen 8 vers 39, waar Filippus nadat hy die hofdienaar gedoop het, is hy weggevoer deur die gees van die Here. Daai weggevoer in die Griekse Bijbel is harpazio. En dan ga je naar Matteus 11 vers 12, waar het praat van dat in die eindtyd gaan hulle die koninkryk van die Here bestorm. Hulle gaan het gryp. Daai gryp is harpazio. So as ons gaan kyk in al hierdie gedeeltes, dan praat hulle van ruk, roof, weggeruk, weggevoer, gryp. Dit is wat harpazio beteken. Dit is daai woordjie wat hier gebruikt wordt, wat sê ons gaan weggevoer word, die wolk. Ons wordt weggeruk, weggegryp. So dit is, als je gaat naar die Griekse vertaal, dit is wat het beteken. So die wegrapen, als je gaat lees van die komst van die Here, waar ek nou of jy gelees het, waar het oorals is, waar jy kan gaan lees van, dan lees jij weggevoer in wolken. Ons wordt weggevoerd die wolken in. En jy sien dat die Here kom op die wolken. Jy sien, daar is twee gebeurtenisse. Dis hy wat op die wolken kom en ons gaan om die wolken tegemoet. En die andere gebeurtenis is, ons kom saam met hom. Amen. En wanneer ons saam met hom kom, dan kom ons, wanneer hy oorlog kom maak ter die nasies en ter die valse profeet en die antichrist. En dan is daar ook, het ek nou so met al my vals leerings wat ek nou luister, het ek gehoor, dat daar ook so iets is, dat mense daar buiten geleerdes met hermeneutika vakke, vertel dat die wegrapen gaan baie silently gebeur. Met ander woorde, hulle, jy weet, hulle bring skrifte by mekaar, wat ek weet hoe hulle dreig nie, maar hulle sê, dat het gaan soos een dief in die nacht, dis nou hoe kom hulle sê, dit gaan silently wees, want het dief kom saggies. So het gaan baie saggies wees, en het gaan in een oogwink wees, en as jy weg, nou, hulle gebruik skrifte, maar hulle verklaar het totaal in verkeerde manier. Hy kom soos een dief in die nacht, want jy gaan het nie verwag nie. Dat beteken hy kom stil nie, en teendeel, daar is nik stilletjies rondom die wegraping, of die wederkomst van die Here, of die komst van die Seun van die mens. Daar is nik stilletjies nie. Ek ben ons lees vooral, jy kan gaan lees in Markus 13, 24, 25, waar die son en die maan verduister, en die sterre wat val. Amen. Die teken wat in die hemel sal verskyn, oor die son en die maan en die sterre, en die kragte van die hemel sal geskud word, dan sal die Seun verskyn op die wolke. Amen. Jy kan gaan lees in Lukas 21, 25 tot 26, Matteus 24, 29 tot 31, is precies dieselfde wat hulle vertel, en hulle sê, met een trompet geluid, sal het aangekondig word. 1 Thessalonicense, wat ons nou net gelees het, praat van die basijn wat sal blaas, en die aartsengel wat sal roep. Daar is niks silent rondom die wegraping, die broer. Amen. Sister, dit is een duidelijke gebeurtenis wat gaan plaasvind. Duidelijk, duidelijk. Allemaal sal weet, die wegraping het plaasgevind. Yes. Ons gaan hier sit en dan kyk jy en sê, hier lê hoop die kleren nie. Dit is een nonsens. Allemaal sal weet, die wegraping het plaasgevind. En hulle sal allemaal gevul word met de vrees, want hulle sal besef dat wat hulle gehoor het, het nou plaasgevind. En hulle is nou op die gedeelte waarby hulle nooit actief kracht dadelijk bezig was in die koninkrijk van God nie. En hulle nie die Heilige Gees vervul was mee, zodat hulle kon boldly gaan verklaar en werk in die koninkrijk van God. En dat hulle eindelijk geklassificeer is onder die mense wat eindelijk politisch correct wou wees en maar stil geblei het. En maar hulle werke behou het en maar vrede in die familie bly behou het, en ons praat maar nie hier oor nie, en ons gaan nie vervolg word nie, ons soek nie vervolging in ons huis nie.
En die Here sê, as jy vir hom skaam, dan gaan hy hom vir jou skaam. Amen. Hy sê, dan sal hy jou uitruk van as 'n loot wat in hom was. Hy pluk jou uit en hy gaan jou in die vuur gooi en verbrand. Want hy sê, die oordeel kom begin by die kerk. Israel se oordeel kom nog. Israel gaan nog geoordeel word. Hy was besig met Israel. Toe stop hy. Toe sê hy, okay, ons bring nou 'n slaap, 'n sluimergees oor hulle. Ons verhard hulle harte gedeeltelik. Want ek gaan nou die era se tyd, die kerk se era skep. Maar hy gaan vir ons oordeel. Glo my, hy gaan vir ons oordeel. En hy sê op horrorplekke in die Nuwe Testament. Testament sê hy dat ons moet besig wees met sy werk. Amen. Hy sê dat ons moet uitgaan en die evangelie gaan verkondig. Hy sê, wees soos die vyf wyse maagde wat jou lampie is vol van die Heilige Gees, dat jy kragtig kan opereer. As jy dit nie gaan doen nie, dan gaan jy wanneer hierdie lig oopbreek, gaan jy baie teleurgestel wees. Ons praat laaste praat ons gou oor die tweede koms. En ek wil net verwys waar julle kan gaan lees. Ek gaan lees die gedeelte van Openbaring 19 van vers 11 tot 15. Want julle kan by die huis gaan lees ook Sagaria 14 van vers 3 tot 5. Dis nou die tweede koms waarby ons saam met die Here Jesus kom. Die Amen. Tweede koms. Dis nou nadat ons weggeraap is. Ons was nou by hom gewees. Ons is geoordeel. En die wat beloning ontvang het hulle kroon ontvang. Amen. En ons kom nou saam met hom op wit perde hierdie dag. Nou kom ons lees daar is Openbaring 11 19 vers 11 tot 15. Ek dink ek het dit nou nog gelees. Het ek het nou nog gelees nie van toe die hemel toe Johannes die hemel geopend gesien het. Ek het dit al gelees, né? Of nog nie? Nee. Nog nie. Okay. Right. Is Johannes, hy sê daar vanaf vers 11. Toe het ek die hemel geopend gesien en daar was 'n wit perd. En hy wat daarop sit word genoem getrou en waaragtig. En hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid. En sy oë was soos 'n vuurvlam en op sy hoof was baie krone. En hy het 'n naam wat geskrywe is wat niemand ken nie behalwe hy self. En hy was bekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was en sy naam is die woord van God. En die leers in die hemel het hom gevolg op wit perde, bekleed met wit en rein fyn linne. En uit sy mond gaan daar 'n skerp swaard om die nasies daarmee te slaan en hy sal hulle met 'n ysterstaaf regeer en hy trap die parskuip van die wyn van die grimmigheid en van die toorn van God die Almagtige. Jy kan ook gaan lees in Jesaja Sagaria 14 vers 3 tot 5. Praat hy ook daarvan wanneer hy gaan kom, dan sit hy sy voete, dis die tweede koms op die Olyfberg. Hy gaan dan kom wanneer hy kom oorlog maak is wanneer hierdie nasies vergader om oorlog te voer teen Israel, dan gaan hy kom en hy sit sy voete op die Olyfberg. Jy kan daar gaan lees in die Olyfberg split. En daar's aardbewings en daar vorm 'n dal. En die mense wat vergader het om vir Israel te verslaan, hulle word almal met eens verslaan deur al hierdie gebeurtenisse wat gebeur, hierdie aardbewings en hierdie twee berge wat uitmekaar split en in die see verdwyn. En hulle word almal verslaan, die nasies. Israel verlig nie 'n vinger nie. God verslaan hulle almal. Jy sien, so dit is die tweede koms. Die tweede koms van die Here. En jy moet nie die wederkoms, die oordeel van die kerk verwar met die tweede koms. Amen. Ek dink opsommend kan ek die volgende net sê en dan kan ons afsluit. Dan kom ek nou hoe sê pastoor Jan, ek kom nou op my landingsbaan. Ons kan afsluit opsommend net om te sê daar is 'n wegraping waarby Jesus kom op die wolke. En die Nuwe Testament is vol daarvan. Gaan lees daaroor. En hy gaan nie stilletjies gebeur nie. Hy kom met 'n geklank en 'n basyn en aardbewings en hy kom met die sterre wat val. Dit jy sal weet hier gebeur dit. En dan is daar 'n tweede koms waarby Jesus kom op sy wit perd om oorlog te voer by Armageddon. Jy kan lees daarvan in Openbaring 16:16 ook waar hy oorlog kom voer teen die nasies en almal wat teen Israel opstaan en teen die anti-kris en die valse profeet.
En die era van die kerk is nou wees om toe te gaan. Die era van die kerk maak nou klaar. En als u in die land wil inspring, en u wil krachtdadig begin werk in die land, en u wil met die Heilige Gees gevul word, u sien baie mense sê, ek wil graag met die Heilige Gees gevul word, maar hulle wil by die huis sit, op die bank en televisie kyk, en hulle wil met die Heilige Gees gevul word, ek weet nie vir wat se rede, hulle wil een gevoel siek hê, maar as u regtig sê, Here, ek gaan, hier sê ek, ek het een dag en een datum, maar Here, ek het nie gedoen wat hy sê nie. Ek tree nou toe. Ek gaan nou begin, ek gaan vaardig raak in die woord, ek gaan die woord begin proklameer, ek gaan gaan na familie toe, ek gaan gaan na vrienden, ek sal vir hulle vertel, van u, dat u werkelijkheid is, ek sal vir hulle vertel die evangelie, dat u gekom het en kom sterf het, en dat u opgestaan het uit die dode, en dat hulle moet doop, ek gaan dit doen. Here, ek gaan dit doen, wat ek wil, besig gevind word, wanneer u kom soos hy verhaal wat ons gelees het van Lukas 12 van vers 40 tot 44, ek wil besig gevind word, wanneer u die blou lig opskeer met die werk, en ek wil soos Paulus gesê het, as hy na die gemeentes toe kom, dan wil ek hê dat u die krag van God by my sien. Ek wil my geloof nie verruil vir farmasia en vir diskem nie, maar ek wil het behou en wil glo dat my geneesing is in God die Here Jesus Christus, en dat ek met alles na God toe gaan, en dat ek alles by God en voor sy voete laat. En wanneer ek vervolg word, dan verblij ek my soos een Paulus. Paulus was in die tronk gegooi. Broer en sister, weet jy hoe het destijds die tronke gelyk? Dink jy daar was destijds in die tronke, was daar aircon en ligte, en daar was matrasse en alle lekkere jere. Dink jy dat dis hoe die tronk gelyk het? Daardie daar was het in rotse. Dit het gemuf, dit was donker, dit was stank. Maar weet jy wat? Paulus het in daardie tronk, het hy gegaan en hy skryf die evangelies. Gaan skryf hy in daardie tronk en hy gee dit. En jy lees niks van sy swaar kry. Of dat hy skryf daarvan, maar hy skryf het nie met 'n swaarmoedige hart nie. Hy is verblij in die Here. Sy blydskap is sy beskutting, want hy werk vir wêreld hierna en nie vir nou nie. Amen. Jy weet, as u die Here Jesus, soos ek vroeër gesê het, soek net vir nou, dan is u van die elendigste, sê die woord. Soek die Here vir hierna, bou die koninkryk vir u na. U weet, wat het u om te verloor? Want u kan in elk geval nie dit wat u wil voor veg en behou, u op aarde behou nie. Jy gaan dit in elk geval nie reg kry nie. Die woord sê, die wat sy lewe wil probeer behou, sal dit verloor. En die wat sy lewe verloor, sal dit behou. So wat ons moet doen is, gaan uit, en al voel het vir jou, ek verloor my lewe, weet jy wat, jy gaan het behou. Amen. Al voel ek vir jou dat ek word nou vervolg door my familielede, ek word nou vervolg door my werk, ek word nou vervolg, en die vervolging, die algehele vervolging is op pad, hy is amper hier. Wanneer die wetgeving sy plek het, en wanneer die een wereldorde oorneem, broer en sister, jy het nog niks gesien. Ja. Jy het nog niks gesien. Hulle haat elke mens. As jy gaan luister na die directeur, wat praat van Schwab, hy sê, die tyd vir mensdom, humanism, is finished. Hulle haat die mens. Hoekom haat hulle die mens? Want is een skepping van God. Hulle haat het, want is een skepping van God. Hulle haat die skepping van God. Want God het alles vir sy gemeente gegee. Hy is nou die volheid, ons het laatst keer gepraat. Soos hy is nou die volheid in ons. Sy krag werk nou in ons. En hy het dit alles as hoof, het hy vir die gemeente gegee. En hulle haat het. Die feit dat jy net kan gaan na die Here toe, en jy kan sê, Here, raak my aan, genees my, en hy genees jou. Die feit dat jy gif van slange kan opneem, en jy kan dit drink en niks kom jou oor nie, want jy sê, Here Jesus, ek bid nou oor hierdie kos, ek bid nou oor hierdie water, reinig dit, en jy eet en drink en jy kom niks oor nie. Hulle haat het, maar hulle weet dat die ware kind van God opereer so, en dat haar niks sy lewe sal beïnvloed nie. Daar is mense wat fobies is oor alles. Hulle wil nie hier al vat of daar al vat nie. Weet jy wat? Alles is rein vir ons. Weet jy wat? Jy kan alles eet. Jy kan alles eet, jy kan alles drink. Daai wat sê, jy kan nie hier eet of daai eet nie, is een valse lering van duivels, sê die woord. Is een valse lering van duivels. Moet nie dit glo nie. Ons kan alles eet. Ons kan alles drink. Want is rein, want ons bid daar oor. Amen. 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 Ek sluit af
En kom ons bid samen, ons sluit die oor. Ik denk ek het so'n bietjie oor my tyd gegaan, so broer, ek kan nooit weer met jou klaar. Maar kom ons sluit die oor. Heere Jesus, ons kom sê dankie vir u vanmorgen vir die woord wat u vir ons gegee het. Heere, dat u vir ons dit duidelik gemaakt het, waar staan die kerk? Die era van die kerk? Heere, dat u vir ons duidelik gemaakt het, dat u kom om die kerk te haal en te oordeel. En dat die oordeel begin by die huis van die Here. Heere, dat u ook vir ons duidelik gemaakt het, dat die wat in u is, wat vrug dra, sal die lote wat in u is, sal bly, en u sal hulle skoonmaak, en hulle sal meer vrug dra. Heere, soos daar in Openbaring 22 sê, dat die wat skoon is, sal skooner word, maar Heere, ook die wat vuil is, sal vuiler word. Heere, my gebed is, dat u hierdie saad nou sal vastmaak, in elkeen se hart, en dat hulle sal uitgaan, en 'n besluit sal maak, dat hulle is of vir die wereld, of vir u. Heere, en die wat vir u kies, Heere, dat u sal saamwerk in hulle lewens, dat het kragdadig vir hulle ook een werklikheid sal word, en dat hulle sal sien, dat u is nog dieselfde God, met dieselfde wonderwerke wat u gedoen het, toe u besig was met Israel. Dieselfde wonderwerke, Heere, toe u hier op aarde was, dieselfde wonderwerke, inteendeel, u het gesê, daar sal nog groter wonderwerke plaasvind, deur ons. Heere, want u is die volheid van die Godheid wat nou in ons poort. Heere, ons dankie daarvoor en ek bid, Heere, dat u elkeen sy hart sal versterk en dat die Heilige Gees hulle die leiding sal gee in hierdie laaste tyd, hierdie laaste sekonde, en dat hulle deel sal word van hierdie laaste oes wat nou ingesamel gaan word. En ons bid het alles in Jesus Christus se groot en heilige naam. Amen. Kan ek net vanmôre sê dat vanmôre se woord is een betrouwbare woord. Amen. Het is werk om aangeneem te word. Die woord van Here leer dat ons van kleins af die heilige skrifte sal ken, wat in staat is om Here wijs te maak tot saligheid deur die geloof in Jesus Christus. Amen. Die woord van vanmorgen is ja en amen. Wat wel gebeur wanneer die woord in kracht uitgaan, omdat die woord een tweesnijdende swaard is, het het een tweeledige uitwerking. Yes. Daar is vanmorgen die, wat die woord met blijdskap aanneem, en wat werk gemaakt daarvan. En ek bid God dat dit allemaal sal wees. Maar dan weet ek ook, dat wanneer die woord in kracht uitgaan, dan is daar ook die wat hulle harte toesluit en hulle ore toestop en hulle wil nie sien nie en hulle wil nie hoor nie. Toe die Here van Jesaja geroep het en hy gesê het, Here, hier is ek, stuur my. Toe stuur die Here hom om te gaan verkondig in Jerusalem en in die omstreke. En die Heer het hom gewaarsku en gesê dat wanneer jy gaan spreek, sal daar die wees wat hulle ore gaan toestop. Mm. En wat nie gaan sien, hulle harte gaan verhard. Amen. Broer en sister, wanneer waarheid uitgaan, dan is daar altyd 'n tweeledige uitwerking. Yes. Kan ek vanmôre net vra, wie neem vanmôre die woord aan met blydskap? Amen. Moet nie hulle harte verhard soos in die dag van Jesaja. Hak julle hart oor. Het is nie die woorde wat by God geregverdig word nie, het is nie daders. Kom ons maak werk van Godse woord. En as jy dalk vanmorgen benoud was aanvanklik, dalk is jy nou nog benoud. Moet nie weghardloop omdat jy benoud is nie. Omarm dit. En daai ding wat jou benoud maak, miskien is daar iets wat die Here nou met sy vinger op jou hart druk en sê, daardie ding maak skeiding tussen my en jou. Daardie ding maak dat ek nie met krag kan opereer deur jou lewe nie. Maak werk van daardie saak. Vandag
as jy sy stem hoor, verhard nie jou hart. Baie dankie broer, dit is 'n betroubare woord. En ek is die eerste wat sê, amen op dit. Amen. En daar is nog getuies wat saamstem. Ek wil net, en ek het vergeet, net ook sê dat die Here het ook op my hart gelê, dat as daar mense is, wat regtig wil hulle lewe verander, asseblief, maak kontak met my, of pastoor, of broer Ian, en laat ons een pad met julle stap, en die waarhede van die woord met julle deel, en laat julle deel word van hierdie krygsspan, hierdie leermag, wat saam met Jesus gaan kom, wanneer hy die nasies oordeel. Ok? Amen. Jy kan het, jy woord het, broer, kan jy? Die woord sê, dat in die mond van 2 en 3 getuie sal die woord vaststaan. Die woord is die eerste getuie, broer Johan is die tweede, broer Jan was die derde, ek is die vierde. Daar is ook 4 evangelies, want daar is 4 getuies van die koms van Jesus. So die, ek wil net bevestig, broer, daar staan in Openbaring 19, en is 19 vers 5, en een stem het uit die troon uitgegaan en gesê, prys onze God al sy dienskregte. So wie gaan onze God prys al die dienskregte? En julle wat ontvrees, klein en groot, en hoor wat gebeur, na hulle moes prys. En ek het iets gehoor soos die stem van een groot menigte, en soos die geluid van baie waters, en soos die geluid van sterk donnersla. Dis ons, wat sê halleluja, want die Here God, die Almagtige, het die koningskap aanvaar. Laat ons bly wees en ons verheug, en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam, na die wegraping, het gekom, en sy vrou het haar gereed gemaakt. Wie is die vrou? Dis die kerk. En aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne. Daar sien jy nou wat broer Jan van gepraat het. So die vrou word bekleed met blink fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Amen. Toe sê hy vir my skryf, salig is die wat genooi is na die bruilofmaal van die lam. Amen. En hy sê vir my, dit is die waaragtige woorde van God. So daar sien jy dat die vrou, die kerk, trou met die bruidegom Jesus. Amen. En net na dit, in Openbaring 19, vers 14 sê dit, en die leers in die hemel het hom gevolg op wit perde, bekleed met wit en rein fyn linne. Wees daar, dis die vrou, dis ons, hier kom ons op te heers vir 1000 jaar. Direct, kom staan en sê, amen. Here, ek kom bid net wat u vir my gegeet om te bid. Daar waar u vir ou Jeremia gesê het, ek stel jou aan om uit te ruk, te vernietig, te verwoes, te bou of te plant. En jy het van Elia krag gegee om vuur uit die hemel te bid. En ou Johannes die Doper het jy gesê, hy is die grootste profeet, wat nog ooit tot 'n vrou gebore was. Hy het die pad gelyk gemaak, met die doop van bekering, voor die koms, het hy ook gesê, maar die kleinste in die koninkryk is groter as Johannes die Doper. En ons is in die koninkryk, want die woord het gesê, julle sal nie kyk vir die koninkryk en sien dat die tekens en sê, hier is dit of daar is dit nie. Maar dit is binnen in ons, want die Heilige Gees is nou binnen in ons. Amen. En met daar die autoriteit, as koninklike priesters, kom ek nou en ek bind jou werke vyand oor hier die saad. Ek breek en vernietig, verwoes, dit wat jy oor die kinders van die Here se harte gebring het met jou hermeneutika, en ek bestraf dit, en ek ruk daai verblinding af van elke persoon, wat hierdie sal kyk in die naam van Jesus, en wat jou leen gegloe dat daar nie 'n wegraping is nie. Word wakker, verstandige maagde van die Here, staan op en laat julle lampie skyn in die duisternis, en bring in die sinoos, nou in hierdie laaste paar sekondes. Dit is my gebed in die naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Amen.